Ek meen, as iemand lag, dit is goed. God sê, dit is goed. Lag. Gesels. As hy nie lag en gesels nie en hy lyk so, sê hulle dit is as gevolg van, ag julle, ek het nie meer daai woorde van nie. Ek het laas by stres en depressie opgehou navorsing doen, want ek werk in 'n geestesdimensie. Ek werk in 'n jy kan my nie diagnoseer, evalueer nie of ek nou nors is en of ek nou lag die dag of ek in 'n goeie bui is. Dis my probleem, ek sal daarmee deel, want ek is in die geesteswêreld met God ingeskakel, nie in hierdie psigiese staat nie. En Jakobus sê dit so mooi. Ons is in Christus rakende die wet van vryheid. Van wat se vryheid? Jy gaan doen nou nie wat jy wil nie, man. Ons gedra ons nou vanmiddag in die dorp. Laat ons jou nie in die tronk kom uitbuil nie. Nee, as hy praat van die wet van vryheid, is dit die vryheid van hierdie wêreld wat my vasbind. Ek dank God toe hy my siel red, toe is ek uit verskonings uit gehardloop. Ek het dit nie nodig nie, want ek is deel van die wet van vryheid. Ek hoef nie gediagnoseer te word deur 'n stelsel nie.